Ons sê so saam met ons is FNB Grootfontein se afrigter JP Erasmus. So JP, julle laaste wedstryd hierso teen Unam gewees. Julle het hom gewen. Vertel ons 'n bietjie van daai wedstryd, wat julle uitgevat het en wat julle, ja. Yes, Andrew, dit was 'n baie bitter pil vir ons om te sluk toe ons nou laaste in Wanderers by Wanderers gespeel het. Ek dink ons gaan ons hoed afhaal vir Wanderers. Ek dink wat Dirk en die manne daar doen, dis die beste rugby wat ek al ooit gesien het wat Wanderers op die oomblik speel. So hulle is maar 'n trappie bo almal op die oomblik. Maar na die game het ons daar by mekaar gekom. Die ouens het mekaar in die gesig gekyk. Jy kon die seer in die ouens sien. En ek dink daai verloor het iets in die manne wakker gemaak. En dis hoekom toe ons die Unam op so sien jy die ou Grootfontein is terug. As hy so, julle het baie daarvan gevat uit daai verloor uit. So vandag Kudus wat hier so is, as ek nou gekyk het na die rekords, dink vandat julle 2021 Premier League begin speel het, daai eerste twee keer wat julle teen Kudus gespeel het, julle gewen. Daarna elke keer Kudus wat alles het, ja, klein punte verskille, maar ja, hoe sien julle hoe julle teen Kudus op? Kyk, Kudus is nooit maklik, jy wil by die huis speel of wegspeel. Kudus is daai onvoorspelbare span. Hulle kan vir die forwards bring, hulle kan met die backs speel. So hulle is min of meer presies dieselfde span as wat ons is. Ek dink op die einde van die dag gaan dit maar gaan oor wie se forward pak vir ons die voorvoet vir die backline kan bring. Want op die oomblik dink ek Kudus en Grootfontein het baie baie sterk voorpakke. Maar het alles gaan oor wie op die voorvoet kan kom. Okay, so vat ons miskien net so 'n bietjie deur julle span keuses vir die naweek. Wie was in of wie is uit, wie is nie beskikbaar nie en wat nou? Okay, ons het maar min of meer dieselfde span as laas naweek wat gedoen het, behalwe ons kan nie Kamen Bargadien is nou uit, want hy trou vandag, so hy kon nie speel nie. So ongelukkig toe ons vir Ronnie Dik van die tweede span loskakel opbring, want ons dink hy sal die game kan hanteer. Pieter Dan Kok is ongelukkig uit vir werk, so tot gelukkig het onder 20 teruggekom, so ons kon vir Klein Pieter Luttig inbring op flank. Ek dink sy fiksheid en experience wat hy naby op by onder 20s opgedoen het, gaan vir ons baie help. En dan obviously is ons staatmaker AJ Verkuil weer terug op fullback, so dit is interessant om hom terug te sien. Ja. As hy sterkte vir julle. As hy, dankie julle.